Het jy geweet dat om saam te reis as 'n paartjie goed kan wees vir jou huwelik? Want dit kan wees. En in hierdie video gaan ek jou vertel hoekom dit vir my en Nico baie goed was. Die 4 redes. Ek gaan ook vir jou wys hoe jy dit kan bekostig. Alhoewel baie mense glo dat om saam te reis alleen as 'n paartjie is net 'n nice to have, glo ek vir elke huwelik is dit 'n moet hê. En hier is ons 4 redes hoekom ek so glo. Vir die eerste ding is, daar's 'n baie bekende quote wat sê, "We don't travel to escape life. We travel so that life will not escape us." Ons was baie jong toe ons vir Nico gehad het, ons oudste, 24 en 25, en ons het van die begin af besluit, ons wil 'n parallel lewe leef. Ons wil awesome ma-pa wees, ons is. En aan die ander kant wil ons as 'n paartjie saam tyd hê. Ons wil saam reis, ons wil saam dinge ontdek. Ons wil nie wag tot ons eendag oud is voor ons begin reis nie. Dit is regtig dom. Dan is jy baie stadiger. So moenie wag nie. As jy jonk is, kan jy soveel meer dinge doen en soveel meer dinge beleef. En as ek nou terugkyk na ons seisoene en die reise wat ons al beleef het in ons eie land en oor see, kan ek net sien hoe ons verskillende goed gedoen het op verskillende tye in ons lewens. En jy voel nie regtig op enige seisoen uitmis nie. So om saam te reis is regtig so that life will not escape you. So om van die begin af te besluit om saam memories te bou en om te weet, dis nooit te laat om te begin reis nie. Rede nommer 2, reis het vir ons 'n teelaarde vir ons drome gegee. Wanneer ons saam gereis het, het ons net gedroom. Ons het gedink aan ons lewe saam. Want jy is weg van jou elke dag roetine. Jy is weg van jou take wat jy moet doen. Jy is weg van die stres van begrotings, van fone wat lui, van alles. En jy het net mekaar en jy begin te droom en jy kyk na leefstyl en jy kyk na verskillende kosse en jy verstaan net soveel meer van die wêreld word groter. En dis iets wat my pa vir my gegee het. Is hierdie aardbol was in ons huis gewees. My gefascineer om te weet waar ons nou is en waarheen ons kan gaan en wat ons kan beleef. En dis regtig iets wat hy vir ons nagelaat het as kinders om te sê, reis. Reis soveel as wat jy kan en maak jou emmertjie vol. Want hierdie reise is jou memories en dit is jou herinneringe eendag. En dit is die goed wat jou verhoudings bou en wat jou as mens sommer net positief maak en soveel goed voor kan beleef. So ek is baie dankbaar vir dit wat my pa daar vir ons gegee het en om te weet dat jou wêreld verbreek wanneer jy reis. Nommer 3, ons huwelik het net geblom wanneer ons gereis het. Ag wow, daar was tyd vir alles. Daar's tyd vir lang saam middagetes, daar's tyd vir lang aandete, daar's tyd vir wyn, daar's tyd vir fantastiese seks. Daar's tyd vir kuier, daar is tyd net om, daar's tyd. Daar's saam werk, daar's tyd wat ons skooters hier en op 'n skooter saam ry, daar's net tyd vir mekaar en daar's ook 'n spanwerk. Ewe skielik moet ons saam 'n probleem oplos of 'n kaart saam lees en omdat ons van mekaar hou, is ons goeie geselskap vir mekaar en dit is wat ons huwelik so goed gedoen het. Ons het tyd vir mekaar gehad en net om te wonder oor die lewe en te wonder oor dinge. En ons huwelik het so goed gedoen wanneer ons saam gereis het en wanneer ons altyd gevoel het ons mis uit op sekere goed is wanneer ons nie genoeg tyd het saam gehad het nie. So om saam te reis, maak seker dat jy huwelik blom. En maak ook seker dat jy nie altyd saam met ander mense reis nie. Maak tyd vir net julle 2. Rede nommer 4 was vir ons geestelike groei. Nou dit klink dalk vreemd, maar om die Here se skepping te sien op verskillende plekke, om te sien hoe son skyn of 'n leeubrul en jy's op 'n safari en dit is net hierdie pragtige natuur skoon en dan sien jy die see en dan sien jy berge en dan sien jy ander lande en dan sien jy sneeu en net wat die Here geskaap het is fantasties. Ek en my sussie was eendag in New York in 'n baptiste gemeente. En wow, praise and worship by hulle is op 'n ander vlak. Maar toe ons buite was dit soos vreemde mense op straat. Dis mense wat jy nie ken nie, maar toe ons instap het dit gevoel soos ons mense. En so dit is 'n ongelooflike belewenis. Dit is ook om op 'n geestelike reis te gaan wanneer jy reis en om tyd saam met die Here ook te kan spandeer. Nou hoe bekostig ons dit? Wel, dit moet 'n lyn item op jou begroting wees. Jy moet spaar vir reis en om 'n aparte rekening te hê. 'n Spaarrekening vir reis is so 'n goeie idee. Definitief.
Soos wat ons in ons loopbaan groei en dalk 'n beter werk kry, koop ons mos nou 'n nuwe kar of ons gaan bly op 'n ander plek of ons koop baie skoene. Maak seker jy maak tyd en maak plek en maak geleentheid om te spaar en te begroot om te reis. Dis so die moeite werd. Dis die beste geld wat jy ooit kan spandeer. Dis die beste return on investment wat jy ooit sal kry, want dit gee vir jou lewenskwaliteit. So om te spaar is baie belangrik. Moet asseblief nie skuld maak as jy gaan reis nie. En dan wanneer jy jou besprekings maak, wees baie slim. Ons doen geweldige navorsing. As ons airline tickets boek, as ons kyk na ons vliegkaartjies, dan gaan ek na verskillende sites toe. Ek gaan na Google Flights toe. Ek sal na Hopper toe gaan. Ek gaan na reisagente toe. Ek gaan na die verskillende sites toe. Ek gaan British Airways toe. Ek gaan Air France toe. Ek gaan oral en kyk waar kan ek die beste pryse kry. Is daar nie spesiale aanbiedinge ergens nie. As jy rewards het, gebruik dit om te reis. As jy punte en myle het, gebruik dit om te reis. So maak seker, as jy jou vliegtuigkaartjie bespreek, doen jy dit slim. En dan 'n ander ding ook met wanneer jy verblyf bespreek. Gebruik goeie apps soos Booking.com, gebruik Airbnb, kyk na verskillende goed. HomeAway is 'n ander ene. Daar's soveel plekke waar jy goeie besparings kan kry op akkommodasie. Ons het ook van die begin af besluit, ons hoef nou nie daar so fancy uit te eet nie. Ons kan weer tyd by die huis kom eet. So dit het ons nooit geplan nie. Ons eet 'n margarita pizza of hou 'n piknik, gaan na supermark toe, koop wyn, brood, vrugte daar. Ons het soveel as moontlik gespaar. Aan die begin, ons het soveel tuna van die huis af ingepak, in koffie en tee. Enigiets om geld te spaar sodat ons kan reis met die kleinste moontlike begroting oor see kan gaan. En ek is tot vandag so bly daaroor. Ek is ook opgewonde om julle te vertel dat ons baie meer reisvideo's gaan doen op INTIEM. En die hashtag waarvoor julle moet kyk is huweliksreis. So die huweliksreise gaan blom in die toekoms. Ons het 'n video wat opkom wat jy vertel hoe om te pak, lig te pak. Want kyk, mens pak of te veel of te min. Eintlik pak jy altyd te veel, ja. En jy weet nie om te mix en te match nie. So 'n video wat opkom gaan jou wys hoe om dit te doen saam met 'n stylist wat 'n vriendin van my is. Sy het gepak dat haar tas net 13 kg geweeg het vir 2 weke. Dit was ongelooflik. So daai video kom, maak seker jy mis dit nie. Subscribe aan ons kanaal en reis saam.